Matteus 20, vers 1 tot 34. Want die koninkryk van die hemele is soos 'n huisheer wat vroeg in die môre uitgegaan het om arbeiders vir sy wingerd te huur. En nadat hy met die arbeiders ooreengekom het vir 'n penning op 'n dag, stuur hy hulle in sy wingerd. En omtrent die 3de uur gaan hy uit en sien ander ledig op die mark staan. En hy sê vir hulle, gaan julle ook in die wingerd, en wat reg is, sal ek aan julle gee. En hulle het gegaan. Weer het hy omtrent die 6de en die 9de uur uitgegaan, en net dieselfde gedoen. En omtrent die 11de uur gaan hy uit en vind ander ledig staan, en sê vir hulle, wat staan julle hier die hele dag ledig? Hulle antwoord hom, omdat niemand ons gehuur het nie. Hy sê vir hulle, gaan julle ook in die wingerd, en wat reg is, sal julle ontvang. En toe dit aand geword het, sê die heer van die wingerd vir sy opsigter, roep die arbeiders, en betaal hulle loon, en begin van die laastes af, tot die eerstes. En die wat omtrent die 11de uur begin het, het gekom, en elkeen 'n penning ontvang. Die eerstes kom toe en dink, dat hulle meer sal ontvang, en hulle het ook elkeen 'n penning ontvang. En toe hulle dit ontvang, murmureer hulle by die huisheer, en sê, hierdie laastes het 1 uur gewerk, en u het hulle gelyk op behandel met ons wat die las van die dag en die hitte gedra het. Maar hy antwoord en sê vir een van hulle, vriend, ek doen jou geen onreg aan nie. Het jy nie met my ooreengekom vir 'n penning nie? Neem dan wat joune is en gaan heen. Ek wil aan hierdie laaste een gee, net soos aan jou. Of staan dit my nie vry om met my eie goed te maak wat ek wil nie? Of is jou oog verkeerd omdat ek goed is? So sal die wat laaste is eerste wees, en die wat eerste is laaste, want baie is geroep, maar min uitverkies. En toe Jesus opgaan na Jerusalem, het hy die 12 disippels op die pad alleen geneem, en vir hulle gesê, kyk, ons gaan na Jerusalem, en die seun van die mens sal oorgelewer word aan die owerpriesters en die skrifgeleerders, en hulle sal hom tot die dood veroordeel, en hom oorlewer aan die heidene, om hom te bespot, en te gesel, en te kruisig, en op die 3de dag sal hy opstaan. Toe kom die moeder van die seuns van Zebedeus met haar seuns na hom, en buig voor hom neer, om iets van hom te vra. En hy sê vir haar, wat wil jy hê? Sy antwoord hom, sê dat hierdie 2 seuns van my in u koninkryk mag sit, een aan die regter en een aan die linkerhand. Maar Jesus antwoord en sê, julle weet nie wat julle vra nie. Kan julle die beker drink wat ek aanstonds gaan drink, en gedoop word met die doop waarmee ek gedoop word? Hulle sê vir hom, ons kan. En hy sê vir hulle, dis waar, my beker sal julle drink, en met die doop waarmee ek gedoop word, sal julle gedoop word. Maar om te sit aan my regter en aan my linkerhand, berus nie by my om te gee nie, maar is vir hulle vir wie dit deur my Vader berei is. En toe die 10 dit hoor, was hulle verontwaardig oor die 2 broers. Maar Jesus het hulle na hom geroep en gesê, julle weet dat die owerstes van die nasies oor hulle heers, en die groot manne oor hulle gesag uitoefen, maar so moet dit onder julle nie wees nie. Maar elkeen wat onder julle groot wil word, moet julle dienaar wees, en elkeen wat onder julle die eerste wil word, moet julle dienskneg wees. Net soos die seun van die mens nie gekom het om gedien te word nie, maar om te dien en sy lewe te gee as 'n losprys vir baie. En toe hulle uit Jericho uitgaan, het 'n groot menigtes hom gevolg, en daar het 2 blindes langs die pad gesit, en toe hulle hoor dat Jesus verbygaan, roep hulle uit en sê, wees ons barmhartig, Here, seun van Dawid, en die skare het hulle bestraf, dat hulle moes stil bly, maar hulle het al harder geroep en gesê, wees ons barmhartig, Here, seun van Dawid. Toe gaan Jesus staan, en roep hulle en sê, wat wil julle hê, moet ek vir julle doen? Hulle antwoord hom,
Here, dat ons oë geopen mag word, en Jesus het innig jammer vir hulle gevoel, en hulle oë aangeraak, en dadelik het hulle oë gesien, en hulle het hom gevolg.